Okay, so die welkom. Ons het nou net load shedding gehad en ek het probeer connect het nog die hele tyd. So as jy nou vir amper 4 minute na dooie lig geluister het, ek is vreeslik jammer. Maar dit is nou maar net load shedding, ons kan niks aan doen nie. Ja, sorry. Dit sak. Soos ek druk soos start live of so go live, maar dit maak niks en dan refresh ek om te probeer om van voor af te begin en dan wys dit net soos niks nie. En freaking Herman en GP raas hier in die agtergrond is verskrikliks. Freaking hell. Ons doen nie. Ja, julle raas, dis verskrikliks. Nee. Ja, Okay, ek is nou hierso. Okay. Nee, ek maar ja, so sorry oor daai. Ek dink nie daar's enigiemand wat geluister het nie, maar nog steeds. Dit gaan op die recording wees soos 3 amper 4 minute van dooie lig. Soos hallo, ons luister na 'n podcast, maar hier gaan niks aan nie. Maar ja, dit is nou maar dit. Maar ek hoop julle Vrydag was lieflik. Ons het nou net soos ek sê, ons krag het nou net weer aangegaan. Ons het lekker gebraai. Ek het vir ons heerlike roosterkoeke gemaak. Ja, jissie, ek is nou so vol eintlik. En GP het vir my wyn gebring vir my verjaarsdag, so oulik. Maar ja, GP, waar is jou liedjie wat jy vir ons moet speel? Kom sit hier. Sit daar. Ja, kry. Jy gaan wat? 'n Nuwe een. Waar is jou bier? Wat? Die bier is op. Wat, regtig? Die bier is klaar. Okay, soos hulle moes vandag al vir ons bier gebrou het, maar GP het te hard geboer en Herman het gerecover van sy brandwonde want hy het gister vir hom gebrand. Dalk moet ek 'n foto vir die mense op die Ja. Facebook groep sodat mense kan sien hoe lyk jy. Hoe rooi ek is. Ja, dit is belaglik. Jy lyk soos 'n ander nasie. Soos 'n rooi nek. Jy is 'n rooi nek, soos 'n multicolour boyfriend. Is daar nou al mense op die chatroom? Nee, nog nie. Gelukkig hier, want ek het soos met 4 minute van dooie lig gesit want ek druk start en dan gebeur niks en dan druk ek weer start en dan gebeur niks en toe refresh ek. Toe sien ek maar, oh shit, ek sal soos online vir 2 minute. Maar niks gebeur hè. Is jy ingeplak? Nee, die plug is gevolg, maar ek nog nie op plug. En ek eet nog, so julle maar verskoon. Ons is nie heeltemal reg vir hierdie show nie. Nou, ek dink iets is nie. Wat maak julle? Sorry. Okay. Dis nou met jou. Ons is nie heeltemal reg vir hierdie show nie. Ons is nou wel. Ons is al online. Ek kom met ons gekelder. Dis 'n flipping cool mic wat jy het hoor. Ek het 'n cool mic, ja. Ja. Ek is bly jy kan dit sien. Professional. Dit is. Ek kort nog 'n ring light. Ja, daar gaan my video's. Is hierdie nou 'n spoeg te keer? Nee, dis 'n popfilter. Papfilter. Want as jy oor 'n mic jou p, ja, hy p, daai, ja. Dis veronderstel om te keer. So ek weet nie, jy luister na die podcast, ek luister, ek praat net. En dan links, dan weer so links. Okay, hulle sukkel eers om my GP se foon in die charge te kry, want sy foon is oud en vuil. Ek ken sy. As ek het nog vir jou charger hier dalk. Ah. Wil jy charge hom? Hy poort is nie lekker nie. Ek weet nie of jou charger mos lekker is, liefie. GP, wat is die wyn wat jy het my gebring het se naam? Raka. Raka. Ja, GP het vir my wyn gebring by my verjaarsdag wat al 'n maand terug was. O ja. Maar dis Ja, baie lekker. Ek bly vergeet om by die huis. Dis alright. Charge. Het bietjie verouder nou. Oh. Reg nou. Okay. Wil jy En, nie voor kom nie? sit hier. Ja. Alrighty. So ek gaan die vers sit. Is die mikrofoon reg? Nee, ek gaan hom hier onder sit. Ja, ek wil ons welkom liewe luisteraars. Hier is ons nou. Met jou Dis Namakolanders. jammer oor die dooie lig, maar dis alles Marita se skuld. Nee, jou moer. Hoe durf jy? Ja, Ek eet nog. ons het beerdkrag gehad. Ons het beerdkrag gehad, so En ons 'n moes braai. nogal so ons is nou aansienlik nie meer so nugter soos ons was, jy weet, toe ons dit moes gedoen het nie. Ek weet ek is nie. Maar Maar kyk, die internet is nog steeds dis swak connection, so ek weet nie eers, maar dit lyk darem of ons record, so ons dan nie beeld nie. Dis 'n goeie ding. Dit is 'n goeie ding. Maar Kan jy sien hoeveel mense luister of nie regtig? Ja, maar hier is nog niemand wat luister nie, so ons is alright. Toe maar gaan mense daarna luister. Ja, daar's 5 Wat is die mense. ding van podcast? Jou pa het ge-RSVP, hy gaan vir ons luister. Is dit? Ja. Bel jou pa en vra vir hom hoekom is hy gaan online. Sê wat gaan aan? Wat is die storie? Dalk het hulle ook nou load shedding. Heel Ja, moontlik. maybe. So ons Ek het net omdat ek 'n voortrek is wat luister. Soos dik raak van een dag se verkeerd eet nie, net soos jy ook nie gaan maar raak van een dag se reg eet nie. Nou, okay. So dis nou my een dag in die week wat ek nou. En ek het ook nie so erg, ek het nou soos 2 sosaties geëet en ek het soos een broodjie geëet. En 2 glase wyn. Dis nie so erg nie. Dis Ek het nie 'n garage pie geëet nie. Dalk in daai vrou se oë sonde. Twee. Sy is nie 'n nazi nie. Nee. Okay. Ja, twee was dalk bietjie Maar het jy baie. al resultate gesien behalwe dat jy nie kan beweeg nie? Wel? Jy lyk bietjie butcher. Kak. Ek meet my, ek weeg my nie self nie, want maar my maat is nog dieselfde. Kom Okay. hier. Het jy GBA hulle dieet gevolg wat vir jou gewerk het? GP is die maarste vir ons almal. Wat 'n flip wil hy maak met 'n diet. Ek is nou, nee, ek weeg nou al vir baie lank 90. En ek kan nie optel nie. Ek kan nie verloor nie. Kom dat ek bly wil vir 'n verloor week nie. hier so ek sal vir jou Ek kan moer niks vet doen. maak. Ja, ek dink dis die ding. Ek gaan vir jou een lasagne maak en as jy waar jy wil wees. Ja. Is dit of meer of minder? Wat beloof jou lasagne? Hy sê hy wil optel. Ek gaan vir hom lasagne maak met hom glad optel. O, okay. As jy wil verloor, wat dan? Maar hy wil nie verloor, hy wil optel. Ja, ek wil nie verloor nie. Anders lyk ek soos 'n Jy is nie verloor dit nie. Nee, dit gaan nie werk nie. Soos 'n spaghetti. Okay. Okay, maar waar is jou lirieke? En dis is nou Kom ons kyk. Afrikaans liedjie. Kyk een en drink nog. Jy het Kom ons kyk. Marietta. Nee, ek weet ek het gesê vir Kalahari, maar wat ek het meer detail nodig as dit. Kom ons kyk. Kom ek kyk gou. Dit is een van hierdie nuwerwetse Nuwe wette pop treffers. Ja. Nuwerwetse sê jy. Okay. Nou sê vir my wat voor sê jy? Gee kans. Kalahari. Liedjies. Appel. Kalahari Ek dink appel. is hy. Ek dink is hy. Van Wat appel. beteken dit? O, is dit kappel? Ag. Appel wat dit sing. Appel patrioot. Appel. Okay, kom ons kyk. Lyrics hierso. Is dit hierdie ene? Ja. Dis die internet is traag. Diere. Ek dink is hy. Lees daar. Alright, kom ons kyk. Van die lirieke, kom ek dit vir ons lees. Kan jy daar lees? Verf my hart met buskruit uit. Was dit daai ene? Ja. Kalahari, Kalahari roep my nou. OK, kom ons kyk, dis diep lirieke hierdie. Ja, Hierdie is diep. dalk is dit goed. Lirieke. 'n Wyse ou jagter het my een hand in die noorde van die Kalahari gesê, Afrika het ons nie nodig nie. Ons het vir Afrika nodig. In my avonture met my musiek van die noorde tot die suide het ek baie wyshede bekom deur om net te luister. Jy sien, Afrika het 'n stem wat saggies fluister. Jy moet net mooi luister. Jy hoor haar in die geritsel van die wind deur 'n ou kameeldoring se takke. En die kletter van die helder bosveldvuur. Dit maak klaar nie sin nie. Nee. Ons bly nie in die bosveld nie. Wat 'n vonke een word met die sterre en die kletsende geraas van die sonbesies. Sonbessies. Okay, maar hy bedoel sonbesies. Ja, ek hoop so. Ek dink dalk het iemand anders dit getik daar. Maybe. In die bosveld middag verkeer. Sy lag saam as families onder 'n boom piknik hou. Ons gaan nie piknik onder die boom nie, ons braai onder die bome hierso. Ek hoor haar as 'n Tampons genade boer sy piknik. knie buig om vir die Here dankie te sê vir die reën of net vir nog 'n dag. Sy huil snags saam met die jakkals as die son sak. Dit klink my En so sy- horror movie. Soos ek dink baie van haar vergeet. Wat? En daar is meer in hierdie land as die gejaag na die volgende fortuin. Die onophoudende kompetisie met die samelewing en jou medemens. Daar is 'n avontuur om elke hoek en draai. Wat gaan die volgende ding meer rym? Op die val van elke horison 'n nuwe hoofstuk vir jou uitgelê. So hierdie is die koor seker, hoor hoe roep sy, hoor hoe roep sy. Verf my hart met buskruit uit. My bloed die slagpen wat my siel uitspuit. Wat 'n bliksem. Ek is gebore 'n man van die veld, 'n doodgewone kaalvoet held. Kaalvoet in die Kalahari. Weet jy hoe lyk die dorings hierso? Kaalvoet held. Kaalvoet held. Kaalvoet is fine. Jy gaan nie kaalvoet hier loop Nee, nie. ek Weet jy kan. hoe lyk die dorings? Nee, kan. Waar? Ken vir Clement Penny. Ja, nee. Ja, nee, maar. Ja, maar daar's net een van sy soort. Akasia Bosman is kaalvoet. draai in my vlees vanaand, soos die mense Sien, oor hulle sien, jag sien. daar Dit praat. draai in sy vlees want hy het kaalvoet geloop toe stikkie akasia se dorings Fees. hom. Soos die mense oor hul jag daar praat. Vir nou is dit die stadsgedruis. As die winter kom, is jy my huis. Kalahari, Kalahari, roep my nou. Hy's tipies van Die mense. Here het wat- jou met sy hand gebou. Ek dink hy was al ooit hier nie. Ek skiet, Nee, hy kom in net die hier as hy rooi- wil jag. Dis maar Ja. vir my die blou. Net drie tellings is my hart by jou. Wat 'n moer beteken dit? Ek skiet in die rooi, maar vir my die blou. Vir my Ek skiet. die blou. Dis ek weet nie, julle is net nasty, ek dink is pragtig. As Kalahari kind het dit Jy met my praat- geresoneer. Jy praat strol. Nee. Dit het met my geresoneer. Verduidelik vir my hoe dans ek. Wat jy op 'n F100 se bonnet geslaan het. Okay. Wat beteken hoe dans 'n gemsbok? Man, jy weet as jy nou 'n lekker tune opsit. Ja Dan man. gooi jy die voorpootjie. Man, Staan hy daarin. man. Trap hy daai voorpootjie so. Trap hy. En dan skud hy sy stert. Jy weet, dis so Jy tipe sien, aksie. ek het baie vrae. Dis waar die vastrap vandaan gekom het. Ek het baie vrae. Ons het vir Afrika nodig. Ons het actually nie. Ek het asseblief nog. Sê die ander het gesê het van hoe hulle wil Amerika Ja, ons inmigreer. wil ook. Ah, jy sê is baie vra. Ek wil nie eers, maar okay, bygesê ek het nog nooit die liedjie gehoor nie. Dis nog pragtig. Dalk is dit baie mooi. As jy nie so Te diep na dit kyk nie. direk na die lirieke Ek kyk dink soos ons dit nou kyk. As hy bietjie in die somer Kalahari toe kom, sal hy Daar moet ons hom nooi. sal hy 'n mooier liedjie gesing. Hoor jy nie, hy was een keer by ons kerkbazaar se ding gewees, Appel, Appel. 'n paar jaar gelede. Nou, dalk moet ons hom nooi om saam met ons te kom braai daar onder die boom. Ja. Dat hy kan sien hoe dit actually gaan. Maar dalk was hy hier so, Hier is julle is fokol gemsbokke wat dansie. Wat gee julle die Hulle koes net lirieke nie vir die- Hulle koes net, ja. uit die net? Ek hou daarvan dat alles nie presies rym nie, maar dis bietjie te soetsappig. Ja, is dis soetsappig. Dis Vyf. bietjie het jy Ek hou nie daarvan nie. Eers geweet daai buskruit deel van sy hart in die slag. Ja, Daar's verf buskruit. my hart met buskruit uit. My Oh, bloed, maar die why? slagpen Hy hou wat my van siel uitspuit. julle sien Dit nie, hy hou nee, van ek jag. verstaan nie dit nie. Ja. Buskruit is wat in die patroon is, in die koel is. Hy hou van dit. Ja, dit is in sy hart, hy reuk van die buskruit. Eerstens, hoe verf jy met buskruit? Okay, tweedens, Ek dink wat hy Okay, bedoel is. Ja. tweedens. Okay, sê jy maar. my bloed, die slagpen wat my siel uitspuit. Wat? Sy hart is met buskruit geverf en as sy hart pomp, dan is dit die slagpen en dan is dit soos die koel wat afgaan in die jagveld, jy weet, Uit sy Nou wat hart uit. beteken uit sy dit? hart uit. Hy hou daarvan. Hy hou waarvan? Van Jag in die van jag in die Kalahari. Kalahari. Elke keer as Julle hy sien goed wat ek as hy sê. kruit ruik, as hy kruit ruik, dan kry hy klop in sy hart wat iets laat uitspuit. Klink vir my na straat. Nee, Maar ek okay. dink hy hou van jag. Maybe. Ek Hy weet is nie. jagter. Ek weet nie, dalk Hy as is ek die vrou. liedjie Sê ons kan hy, nou ek is obviously nie die jagter. liedjies Ek dink ek weet nie wie sing ek is ja, hy is jagter. Ek weet glo nie. dis hy. Maar ons kan nou Sy is obviously nie die liedjie speel nie want daar's copyright shit, so ons kan dit nie doen nie. 6 uit 10. Sê jy Ek sê 5. ek gaan dit 'n 6.5 gee. Jy kan nie, jy moet heel getalle gee. Ons is nie. Ek gaan dan sê 6. Maar 6.5 as jy dit oprond is dit 7. Okay, kom ek gee dit dan 'n 7. Goei. Nee, ek dink ek kan dit 'n 7 Okay. gee. As jy daarvan hou, gee dit 'n 7. Ek gee dit 'n 5, jy gee dit 'n 6. Ek weet nie, mense het hom dalk net eers hoor op die Ek het radio. nou baie Maar dan is dit sleg anyway. gesê aan die begin. Dis nie. Maar as jy sê 6 en ek gesê 5 en hy sê 7 is anyway 6 gemiddeld. So 6 uit Ek sê 10. daai as jy dit hoor, daai aansitterige stemme wat hulle deesdae het. O. Ja, dit is erg. Ja. Ek Ek wonder wonder- nou ongelukkig gespeel. Ja, dis Ja. soos vandag. Ek het 'n video gesien. Daar's so 'n Facebook groep. Ek het nog vir Herman baie van die video's nie goed. Dit is baie dis obviously 'n geslote groep op Facebook want hulle wil hê mense moet regtig daar op comment en dit share en sulke goed nie, want dit is nog nie heeltemal woke friendly nie. En toe is daar 'n video van 'n trans persoon en transgender. 'n transgender persoon en sy gaan toe aan van oor hoe almal sê maar sy sal nooit 'n man kry nie en hoe sy het nie getransition vir 'n man nie bla bla bla. Toe chirp die een nou toe sê hy maar dit lyk vir hom soos 'n vrou. Hy sal hy fout gemaak het. Maar toe sê die ander een soos hoe? Toe sê die meid het die klank aangesit en sy weet hoe sy klink hè. Dis die klank aan, oh, dis is definitief 'n man hierdie. Jy sal nie die fout maak. Hoorie, maar ek dink nie die trans issue is 'n nuwe ding nie. Die ou wat eerste die kampvegter was vir trans was Michael Knight van Knight Rider. Want hy het 'n Trans Am gery. Okay. En dit Nee, sy met dad jokes suig. dit doen partykeer. Maar Nee, baie Michael Knight se mense- kar, né? Ja. Daai kar was maar 'n bietjie van 'n faggot. Hoekom? Maar hy was 'n bietjie. super. Jy sal ry nee, en as dan Michael nou ry, dan is dit nou die einde van die Hoe episode. onthou jy dit? Baie goed. Dan Maar hoe? is daar nou 'n brug wat gebreek het wat Michael nou moet oorspring om die dag te red. En hy het hierdie turbo boost knoppie wat jy net wat Okay. jy net in een keer in 'n episode kan gebruik. En hierdie kar was regtig, hy was soos in sarkasties en pessimisties. Hy het Ja, ek presies onthou, die dis 'n houding bietjie van gehad, 'n ja. Depro, ja. Ja, maar hy was 'n bietjie depro geweest Ja. en dan sou die kar gesê het, "Nee Michael, ons gaan dit nie maak nie." En dan sê Michael, "Shut up," en dan druk hy die knoppie en dan spring hy oor die brug en dan Ja. wen hy die dag. Okay. So dit is dalk die eerste transkar geweest. Maybe. Ja. Nee, Ek het weet Knight nie. Rider gelaaf. Dit is amazing geweest. Ek kan dit nie regtig onthou nie. Ek onthou dit was Ja, op die kar het TV. op sy eie gery. Ja, nee, ek onthou dit. En ek het behind the scenes goed gesien. Oh my word. En dan wys hulle hoe hulle dit reg gekry het dat dit lyk of die kar op sy eie ry. Okay, PSA, Herman is 'n nerd. As jy dit Dan die kar het so bruin leer bekleedsel gehad wat oor die sitplekke is. Ja. Dan het hulle 'n ou aangetrek Ja. dat hy soos die seat lyk. Hy het 'n suit gehad wat lyk soos die sitplek wat hy op sit. Oh, really? Wat hy gery. Wat hy daai Knight Rider goed. Wat Ja. 'n shit. Jy het al gesien wat hulle Ek heb jou amper onthoof. Weet nie. Dis nie vir my. Maar Rome is by hom. Dit maak nie saak nie. Nee, maar Dawie en Harry lyk nogal baie na Ja, Ja, doen hy. baie. Ja, ek dink hulle twee is regtig broers en die ander drie is net soos die melkman se kinders. Ek sê. Nee, Ja, Armand, kan ek dalk sien? Ek gaan nie vir jou sê dit is 'n klomp Italianers of Grieke of iets. Ek weet nie. Hulle lyk Hè? Armand lyk dalk Hulle bietjie almal het donker hare. Portugees, ja. Portugees. Ja. Nie Griek nie. Grieke is Dis vuil. sê. dis Italiaans. Hulle sê Grieke is vuil. Bommies, Hulle maak sê vir Jy hy kan die kas jy deur oop. Sy wil daar ingaan. op die lyn. Kom bommies! Sleg sê nie. Kat wil in die kas. Kyk, Gippie maak vir die kas oop. Ja. Nee, gaan kyk daar, kyk Gippie maak vir die kas oop. Sy doen soos nightly inspections. Dan sy kom staan so regop in die kas, dan wil sy dan Sy gaan ruik julle ja, sy skoene. gaan staan so daar regop in die kas en dan kyk sy vir my, dan maak sy van die kas oop. Dan kyk sy so 'n bietjie binne. Sy is my elke aand teleurgestel toe hy nie reg gepak nie. Kak. Sy gaan ruik julle Sy sê dit vir Luister my. hierso. Waar het sy kleintjies gekry daar binne? Wat sy van Ooh, sy's reggemaak. Of het jy haar nie reggemaak het jy vir my gelieg? weet. Nee, ek het haar laat reg. Okay. Ek het haar nie reg gemaak nie, ek het haar laat reg. Ja. Maar anyway, en soggens, dan gaan sit sy daar voor haar venster in die sitkamer en dan sit sy daar seker vir 'n halfuur. Dan kyk sy daar by die venster uit. Ja, dis haar roetine. En dan saans dan wil sy by die kaste in, dan wil sy daar kyk. Die skatte is. Katte is moorddadig. Ons het laas naweek toe braai ek en begin die kat 'n muis vang. Maar die muis Ja, ons was maar die kat iewers. het Ons vir was 'n- by Marlene hulle. Hy kat het vir 'n uur lank vang hy hom en los hom. Ja, maar Hy vertel byt van nie die dood nie. Speel met vertel hom van die heel. begin af. Ons was by Marlene hulle, waar was ons? Nee, Toe kom maak ons nie by die saak. huis, toe sien ons maar hierso lê bommies daar by die potplante het daar gestaan by die hek. En toe sien ons maar sy probeer vang iets. Ek tog eers so 'n kakkerlak of 'n spinnekop of 'n ding. En ek sê vir Herman, kyk daar en hy vat hierdie potte weg, soos mos 'n muis, net so 'n kleintjie, Nou ja. net so 'n dingetjie. Toe speel die moorddadige bitch met daai muis seker vir 'n uur lank. Maar die muis het tog ontsnap, né? Nee? Ja, ek het die kat se aandag af. Ja, Herman het die kat se aandag getrek toe Ek dink so, ek weet nie, daai meisie het my naderhand oorgegee. My suster het 'n groot rotprobleem daar by hulle. En hulle het nou al Het hulle nog nie katte nie? nee, hulle het nie katte nie, hulle het klomp honde daar en hulle kan ongelukkig nie 'n kat kry nie. Hoekom nie? Nee, van daai honde is bietjie. O, het hulle nie soos Jack Russells nie. Nee, hulle het spaniels, O. twee spaniels. Nee, Jack Russells sal hulle rot vang. Daai worshond vang ek. O, ja. Maar daar's net te veel. Dit is erg hoor. Ja, maar sien daai rotte, jy moet 'n kat hê want die kat Ja. kom by die rotte as hulle nes gemaak het en vreet hulle al die kleintjies op voor hulle kan aanteel. My pa het mos toe ons nog op Klawer gebly het, het my pa een keer een van ons katte bo in die ceiling gesit want daar was spreeus wat gebroei het in die dak. Toe hoor ons met die spreeus, daai kykers het nou net uitgebroei. So my pa die kat in die dak. Dit was nie lank nie, toe so tjoepstil. Toe hy weet die wat moet mens soos die ceiling oopmaak weer, of so 'n ding. daar. Manhole. Ja. Toe lê die kat Nou daar. deesdae dit kan soos 'n personal wees. Personal. Ja. Maar toe lê die kat daar, die kat se pens is net so. Soos hy gevreet het. Maar toe die kat eers uitkom, hy het dik gevreet. Toe los ons met die kat daar. So los my 'n paar daai manhole oop. Met die leer wat daar staan, personal, sorry. Dat die kat kan uitkom aan hy nou wil, maar hy lê toe daar, maar sy pens is net so staan gevreet van spreeus. Ja. Maar ja. Jy het vertel vir die mense van jou boerdery. Wat het jy vandag als gedoen? Vandag net beeste gemerk. Hoe merk jy hulle? Ons het net oorplate opgesit want ons moet beeste skuif van die een plaas na die ander een toe. Tattoo julle nie vir hulle nie. En toe het ek al die beeste se bekke gekyk, kyk hoe lank is hulle tande. Bepaal jy maar hulle ouderdom. So daar's baie ou koeie wat niks tande het nie. Maar shame. Al moes verkoop het. Ai, foeitog. Maar hulle lyk goed. Ja. Moet sê. Maar julle het goeie voer daar op die plaas so. Ja, maar nee, hulle gaan aan. En die probleem is daai ou koeie, elke keer dan wil jy ding verkoop en dan flip en dan vat daai koei bil en kalf elke jaar en hulle skaaf tande om te eet. Maar dit is great. Ja, is goed. Dit Maar hulle het eers tande nie, maar hulle raak swanger. Ja, so, Dragtig. So ons het dit gedoen aan die kalfies, se horings gewerk, ja. Maar is die plate vir die ore beter as om 'n tattoo te kry vir die ore? Ja, dis maar om hulle te merk, jy weet, tattoo moet jy die ding vang en in die oor kyk. So mens wil Vinnig mens wil van ver af Van ver af kan jy die plaat sien, ja. ja. Okay, ja, dit maak beter sin, ja. So En ek weet my pa het altyd die skape se ore uit so PVZ vir sy voorletter so tattoo ding gehad, dan klamp jy hulle net so. Hy sit inkop en dan tss, maak hy net so en dan sit dit daar. Fyn Naaltjies, ja. Die Ja. shape. naaltjies. Ja. Ja. Maar ja, ek weet soos jy sê, jy kan nie dit van ver af sien, jy moet hom letterlik vang en kyk. Ja, dis maar vir diefstal. Ja. Ja, as jy jou skape steel, dan kan jy hulle identifiseer. Ja, nee, dis beter. Ommies. Maar al ons beeste is gebrandmerk. Miau vir die So hulle mense. het ons brandmerk op. Ja. Ja, mens kan nie te versigtig wees hier so rond hierdie mense. Ja, nee, kyk, hulle steel ook baie daar by ons. Ja. As ons nou vir Picasso hier gehad het, Picasso nou al lank al gemel vir die mense. Maar hierdie kat mel mos net. Nee, laat my nie. Nee, sy is alright met jou. Sy hardloop nog nie heeltemal weg nie, maar sy is nog nie heeltemal gemaklik met jou wat aan haar vat hè. Maar soos jy kan sien, sy het nie reg gekeus nie, want Herman druk haar vas en dan sit sy maar. Sy het nie reg gekeus nie, sy kan nie wegkom nie. Maar as ek haar so probeer optel, dan trap sy vir my iets verskrikliks. Ek kan niks doen Jy nie. moet authority hê. Ek wonder of ons show ooit opvang, want soos baie mense het gesê, hulle gaan ons join, maar nou sê die internet kyk. Maar het hulle nie dalk nou beerkrag nie? Poor. Het hulle nie dalk nou beerkrag? Ek weet nie. Ons kyk. Maar baie mense het internet ook. Ja, baie mense het. Tydens beerkrag. Ja. Liefie, vertel vir die mense van ons Jason movies. Hoe gaap ek? Verskriklik. Ons het teruggegaan in tyd. Ons het films in die 80s. Nee, maar ons het mos reg vir hulle vertel van die Jason movies gekyk, maar toe was ons nog by movie 3 of 4. Nee, ja, ons is by die tweede een of die derde een gewees. Ek Ons dink het nou by die by die derde vyfde een. Nee, by die sewende een al. Nee, Wat? ons is by 6. Sorry, ons is by 6. Is jy seker? Ja. Okay. Deel 6. Maar is interessant hoe die flieks beter geraak het. Ja, jy sê disappointed want daar's niks boobs in die, Nee, nee, die laaste Ten een. minste het jy boobs in gehad. Nie Ja, eens twee nie. Die laaste een het niks Ek boobs sou in gehad nie. tevrede gewees het met die kant van ene. Die side boob, Nee, is nie. maar Daar niks. was niks side boob nie. Maar dit was 'n goeie fliek. Nee, geweest. gewoonlik is daar soos nat T-shirts, niks bra nie en obviously 'n wit T-shirt. Maar daar was in die laaste movie was daar Ek nie dink dit eers was soos dit was 'n dit wet was T-shirt nie. hulle idee om te wys hulle het gemature. Hulle het volwasse geraak as filmmakers. En mense sien nie net messe en tiete wil sien nie. Hulle wil ook bietjie meer van die agtergrondstorie sien. Wat 'n agtergrondstorie? Dit is 'n kindige Ek probleem dink, wat die kind 'n het. Stylvolle side boob sou Sal die fliek net beter gemaak het. Dit sou die impak beter gemaak het. Ja. ten minste. Stylvol. Maar as jy kan kyk, ek sal dit aanbeveel. Dit is tog wel fun. Ja, nee, ons het nou vir die mense wat nou nog nie geluister het die vorige een nie, ons het Friday the 13th. Ek het al 11 movies vir ons gedownload. Daar's 10 Jason movies. Die 11de een is Freddy vs Jason. Kan jy asseblief ophou neus blaas op my podcast? Freddy. Ja, Freddy vs Jason, dis die 11de ene. Maar so ek het als vir ons gedownload, daai een Ja, included. Freddy Got Fingered. Ons moet dalk Nightmare on Elm Street ook download. Al die ou slasher movies is freaking gorgeous. Maar daai wat wil ek nog gesê het? Ek nog gelieg het. O, so ons kyk vir Jason, maar dis goed, dis verbasend goed. Ek het nie gedink want dit begin by 1980 en dan basically elke jaar omtrent is daar 'n Jason, 'n nuwe Dis elke Friday. 2 jaar uit mekaar uit. Ja. Nie almal, die party is soos 'n jaar uit mekaar uit. Dis soos Friday the 13th, 'n nuwe Jason movie. Maar ja, die laaste een wat ons gekyk het, ek weet nie of dit 6 of 5 is of wat ek al nie, maar dis Jason Lives, dis die laaste wat ons gekyk het. Dit was baie goed. 6. Ja, maar ons was so baie 6. Ja, is Daar's 10. Daar's een wat hy ruimte toe gaan. Wat een is dit? Nee, man. Jason X. Jason, oh, so die 10de een, die laaste ja, een. kyk hulle stadig Space aan begin hulle soos in hulle greep op die werklikheid verloor. En hy gaan ruimte toe. Ja, maar onthou, Raar. onthou is nou klaar vir die mense gevertel of geverduidelik soos 1 en 2 was basically dieselfde movie. Ja, amper. Dit was net ander karakters. 3 was ook amper dieselfde. Dis en Jason het net soveel maniere hoe hy mense. Haal jou voet van my mic af asseblief. Verskoning. As jy 'n klankie gekry het, dis Gepie wat sy tone en die mikrofoon indruk. Maar anyway, Sê die een met daai skoene. Gelukkig kan hulle hom nie ruik nie. Gaan aan met jou storie, juffrou. anyway, ek het het vir Herman die lang daaroor ek weet, ek het besop 'n stuk om gebruik. Ek was nie op my storie af. Wat het ek gesê? Dis oor die lieg vir die mense. Ek lieg nooit Jy hè. het gesê Jason Jason was gaan ruimte O, toe, dit was die Ja, ek beste het nog storie gesê, ooit. nee. Jace, ek het nog gaan gesien, soos ek weet. Jace het net sekere maniere hoe hy mense doodmaak. Dis of squeeze hulle koppe uit hulle oë uitpop, maar hulle het dit net een of twee keer gewys en toe besluit hulle maar dit lyk nou dis te low budget. Hulle kan dit nie meer wys nie want hulle kan dit nie soos regtig laat lyk nie. So daar's een of twee keer wat hulle gewys het, squeeze uit die mense se koppe uit hulle oë uitpop en toe Hoe? Dis met sy hande. Nee man, Hy Ja, druk pop, hulle pop. so dis onwerklik. en dan obviously En dan pop hulle oë uit, maar hy het dit een of twee keer het hulle dit gewys van voor af en toe besluit hulle okay, maar hulle wys nou van agter af, want jy nie sien hoe fake dit lyk nie. En of daar's 'n couple wat besig is om te shag en dan sterf hulle albei met soos op een slag dood, soos of met 'n panga of met 'n spies of iets. En daar's ook 'n ding van mense wat op die bed lê en dan gryp hy hulle voorkoppe vas en dan steek hy hulle met 'n spies of 'n ding van onder die bed af of onder die boot. Dis breed. Dit is baie breed, dit is 'n slasher movie. En Ja. wat is die ander manier hoe hy mense doodmaak? Man met sy jokes. Nee, Hy vertel, dis hy jy. kill, hy maak mense dood Nee, met sy grappe. dis jy daai. Jy met jou dad Hy jokes. kill elke keer met sy jokes. Dan lag hulle dood. Dan lag hulle hulle dood, ja. Maar ek het nog nie daai een gesien. Dis dalk die space ene, Jason In Space. die vorige fliek het hy 'n ou met petrol in die brand gesteek. Wat? Hy klap homself dood. Hy seker om staan praat. Klap homself dood. Maar wat was vir jou die beste kill nog sover? Ek dink dis die een wat ons gekyk het gister, Ja. wat hy die ou met die spies steek en hom so boor hom flip. O ja, daai een was nogal Ja, dat was aktief. Ja. Dis Hy het hy hom moet sterk wees. hy het hom gestab en toe lig hom toe flip. Die hom premise boor van sy hierdie kop. fliek van hierdie laaste ene is hy is klaar dood. Dan gaan die een ouetjie wat hom doodgemaak het, was mal huis toe daarna. Ja. En die ou spook Freaking idiot, plaas hy los hom hom hulle hom net. uit. Oh. Toe lê daar net so 'n geraamte besigheid daar met Vol hom wurms. En hy pluk haar paal uit die begrafplaas se draad uit. So dropper. En hy steek hom aan sy bors en so 'n klomp keer dat hy nou verseker is hy het hom nou vermoor. En Asof hy nie toe klaar gaan hy dood nou om is die petrol te kry om hom uit te brand, 'n kannetjie petrol. En toe as hy regdraai, toe slaat die weerlig daai paal raak. Toe spring Jason die lewe. Toe resurrect hy. Ja, kom. Toe staan hy daar. Toe val die wurm so van hom af. Toe was die red hom skoon. Ja, dis flipping Cool. cool. Dit is actually nogal alright geweest. Dude, jy moet dit net saam met ons kyk. Dit het die Ek wat se is naam? nou eerlik. Nee, maar jy onthou jy Nou, Maar dis die GP. ding, jy moenie te ernstig Jy inkoop. moenie Ja, dis so. jy moet dit vat vir wat dit Die is. Dis fliek 'n homself. 80s Ek slasher gaan net aan die movie. einde van die fliek dink, ja. Nee, maar jy moet nie die fliek te ernstig opvat nie. Nee, want hulle glad self nie. Maak nie saak hoe ek dit opvat nie, ek gaan nog steeds voel ek het 'n uur van my lewe. Nee, kyk, die ouens wat die fliek gemaak het, het hulle self ook nie so ernstig opgevat. Ja, nee. Hulle probeer dit nou nie na hierdie kunsfilm laat lyk nie. Ja. Nee, dit is net soos 'n dis basically 'n jump scare movie, die hele movie. Dis hulle probeer kyk hoe ver hulle jou kan laat skree. Maar ek weet, ek hou van 'n goeie movie. Dit is definitief nie goeie movies nie, maar dis nog steeds kuns. Dis soos 80s horror B-movies. Dit is ek love dit. Daai dis hoekom ek sê dis die beste Tarantino. Dis die beste tipe fliek wat jy kan kry. Ja, maar Quentin Tarantino maak B-movies. As jy teleurgesteld was met die meeste van die Jason flieks, was daar ten minste boobs in. En hulle stel nie sommer teleur nie. Die laaste een het jy nou sopas gesê die beste kill scene gehad, maar daar was niks boobs nie. Nee, maar dalk miskien is hierdie fliek geëdit. Dis omdat hulle 'n budget gehad het. Ek dink jy weet jy hoeveel jy betaal om boobs te sien? Daai jare het die vrouens per boob betaal. Wel gewoonlik het hulle twee so. So is dubbel die prys. Is twee keer so duur as wat jy dink. Ja, skakpraat 'n siekte was nie, was jy soos 'n lopende epidemie. Ja. Skakpraat gras was. Ja. Dan was jy al 3 keer deur 'n besel. Ek, jy bedoel seker jy. Ja. Met jou freaking dad jokes. Ja, dit was die Jason fliek gewees. Ja, ons gaan nog verder kyk en vir jou sê. Ja, ek dink regtig ons is al by 7. Maar het maak nie saak nie. Ons het nog 'n paar om te gaan. 6. Okay. Wat is daai Roman numerals? VI? Ja, is 6. Dis waar ons is. Okay. Begin ons die Police Academy van voor. Wie nee, hoeveel van Police Academy was uitgesny gewees vir CCTV daai tyd? Ah. Baie, daar was boobs in Police Academy. Ja. Ek het nooit geweet nie. Die SAIK het dit uitgesny. Nee, ja, ons kan dit nou sien. Ja, die apartheid regime het almal gefok. Die blaksangs. Ja. Hulle het goeie boobs uitgesny. Exactly. Almal. Glo my nou nie dat ek vir jou sê ons is by 6 nie. Ek wil net seker maak. Waar's ons? Jason Loves 1986. Daai Okay. Ja. So die volgende wat ons gaan kyk is The New Blood. Dis Jason Lives was gewees. Waar is hy? 1986. Die 86 en dan New Blood 88. Maar kyk, begin met 80. Dan part 2 is 81 en part 3 is 82. Sien, dis 'n jaar met mekaar. Ja, daai is ja. En dan 4 A New Beginning is 1985. Ja. En 5 was gewees. Nee, dis eers die goed se name is nie mekaar. Part 2, part 3. Nou ja, jy weet nie mense. The final chapter hierso is 1984 en dan A New Beginning is die volgende ene. Daar 85. Beginning, meaning. Ja, beningening. Beginning. Beningening. Wat het Zuma gesê? Beningening. Okay, so ons kort nog vir 7 The New Blood, 8 Jason Takes Manhattan. Daai is 'n goeie een gewees. Ja. 9 is wat? Hierso. Nee. The Final Friday. Jason Goes to Hell. Ja, dit kan seker hy. 93 en dan Jason X is 2001. Ja. En dan ja, dis 10 en dan 11 die ene is Freddy vs Jason 2003. 'n Crossover. Ek het al vir Freddy vs Jason gekyk. Dit was cool, maar jy soos jy wou vir Jason, jy wou nie vir Freddy nie. Nou maar. Dit hang af van wie jy die fan is. Maar ek is nie 'n fan van altyd scare die crap uit my uit. So ek is so half, maar as jy die movie begin kyk, dan kry jy so half 'n bejammering vir Jason so half op een of ander manier. Ja. Dis soos dieselfde van daai hy is 'n weeskind. Kong versus what? Ek weet. Godzilla. Ja. Godzilla versus Kong. Ja, exactly. Nee, Kong is Godzilla. Ja. Wat? Kong is die Nou wie's Godzilla is die krokodil. Okay, is lekker warm. Ja, maar dis is net soos dit. Daar jy obviously wou jy vir die gorilla. Lekker warm wat mynwater gedrink het. Ja, soos af. Hoorie, maar ek het nou nog daai Ons water. Ek het nou nog daai Rampage van The Rock het ek nou nog gekyk. Ek sal vertel. Ja. Ek het nogals hou van dit. Dis ook so 'n weird shit movie. Daar's soos een of ander eksperimente wat hulle op Mars. Jy het nog gekyk, het jy? Wat is dit? Rampage. Wie speel aan? The Rock. O nee. Sy het nou net dit gesê. Hoe heet Hy het bietjie baie wyn gedrink, dis alright. Nee man, Hy luister eintlik wat jy sê nie. Daar's 'n Ek sien so. Net soos jy. Ja. Was hulle op Mars? Nee. Hulle is op Mars. Nee, dis iewers in die buiteruim. Dis nie O. Mars nie. Maar hulle doen eksperimente daar omdat dit nie wettig is op aarde om daai eksperimente te doen. So hulle doen dit daar in die buitenste ruim. Maar dis obviously een of ander alien pathogen some shit wat hulle daar gekry het. En dan hey, ons het 'n live listener. Doen nie anders. Code 2319. Welkom. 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 Welkom by Telkom. Hoor jy, daar's 'n fliek van Arnold Schwarzenegger. Ja. Is 'n 1980s movie waar hy op Mars is. Total Recall. Ja. Ja, die Ja, ouetjie ek met die het drie daai fliek boobs. letterlik. Ja, ek het daai fliek gekyk Daai is 'n daai fucking tyd. cool movie. Ek dink 1990 of iets. Ek het nog nie weer gekyk nie. Ek het so 'n paar nagmerries gekry na ek het gekyk het. Maar 1990, toe Ja. was jy wat? 4 jaar. ja, Twee. 4 jaar oud. Was jy 4? Ja, Maar daai fliek ek het in die onthou 90's sulke- uitgekom. Nee, jy's baie jonger as Ek onthou 4 sulke gewees. klein 1990 was ek se stukke van pa. daai fliek. So, ek het dit onlangs gekyk. Wanneer was jy spesifiek. gebore? Ja, die konsep. Weet jy wat is die konsep van die ding? 87. Onthou jy die konsep Okay, van so die jy was actually Nee, Drie. die ding wat die fliek, ja, Total Recall was. Mense koppe wat so gebak. Ja, Ja, maar Total daai Recall se fynkoppe. idee was, die mense het nou eintlik maar soos in vreeslik hard gewerk. Hulle het nie geld nie, hulle het op Mars Ja, so half 'n gemyn, slaaf amper bestaan. so iets, ja. Ja. So as jy 'n vakansie wil hê, moet jy ultra ryk wees, maar dan het hulle 'n ding gehad, Recall is die besigheid se naam. Dan gaan jy na 'n plek toe en dan plant hulle memories in jou brein in. Ja. So dan glo jy jy het die beste vakansie ooit gehad. Hulle plant hierdie Maar Mauritius meanwhile sit jy vakansie in jou se memories stoel. in jou kop Ja. en hulle plant dit in jou kop. Dan voel dit vir jou, yes, jy het hierdie fantastiese vakansie gehad. Jy onthou elke oomblik van dit, Ja. maar jy was nie regtig daar nie. Jy het basically op jou gat op die stoel Dis gesit. 'n masjien waar hulle jou Ja. so op. En Ja. toe hulle dit gedoen het, toe kry hulle iets op Arnold se brein lekker. Ja. Ja, hy het nie reg geval vir dit nie of some shit. Iets soos dit, ja. Ja, hy het gewees like of so iets. Dit is 'n goeie fliek geweest. Dit is daai dieselfde ou wat RoboCop gemaak het. Ja. Paul Ja. Verhoeven het daai gemaak. Ja. Maar hoor jy moet dit weer kyk. Dis regtig. Dit is jy dink ja, dis shit, dis Total Recall, daar's fake mense met fake boobs en daar's so drie tiete in Nee, weet plaas. jy, Maar dis regtig goed. Jy kan maar weer kyk. weet jy hoe goed was die eerste RoboCop movie? Ja, dit was nog goed geweest. Ja. Ons- En Judgment Day. Dis net so underrated. Judgment Day was net so goed. Met Stallone. Judgment Day. Ja. Terminator. Nee, daai een van Stallone. Wat was Judgment dit? Day. Nee, jy O, praat. Judge Dredd. Wat O, was ja. dit? Judge Dredd. Nee, dit het gesak. Ja. Dit was crap. Nee. Dit is so bad. Stallone se Judge Dredd. Dit was Nee, dit het nie gesak nie. Dit was awesome. Ek het daarvan gehou. Nee, dit het Sandra gesak. Bullock. Maar hoe gaan ek nou weet? Judge Dredd? Nee, gaan weer daar waar jy nou was, dit sal fyn wees. Nee, maar ek moet soos 'n video van dit sien. Gaan gou 'n bietjie af. Yes. Ja, nee, Sandra Bullock is nie die nie. Lane, Rob Schneider, Rob As Schneider Herman is a stapler. Ferguson, Herman. Herman. Dan Ek geweet jy's in die okay, movie dis nie. Movies, maar ek dink jy dink aan Demolition Man. Dit kan seker wees. Ja, Maar ek Nou wil jy onthou- met my stry vir my sê Judge Dredd was goed, maar jy kan dit eers onthou nie. Ag. Dis 'n honest mistake drol. Ja, maar hoekom is jy so kwaai met hy as ek vir jou sê Stallone se Judge Dredd was nie so goed nie. Want ek dink Ja, aan Demolition Man. Daai fliek, daar's baie Nie so skree in die mikrofoon. daar's baie Ek sal skree, dis waarhede. my mikrofoon. Dis nog daai fliek wat so in die toekoms afspeel, waar baie van die goed is besig om waar te Ja, hierso Demolition Man wat Wesley Snipes in is en Sandra Bullock. Dit was goed. Ja, dit is wat Okay, ek nou sê. maar dit is wat ek sê. Okay, ek het die naam verkeerd gehad, maar ek is nog steeds reg oor die movie. Dis goed. Ja, die movie is Kan nou goed. saamstem dat Demolition Man was goed. Ja, maar jy klink nou so 'n ANC politician. Nee, jou moer. Ja, Ek het precies, net die klink jy soos 'n naam ANC politician. Kak, ek het net die naam verkeerd gehad, okay. En jy het met my gestry en gesê is 'n goeie fliek. Ja, want ek het gedink aan Demolition Man. Ja, maar jy het die pot heel Dit was 'n misgesit. goeie fliek. Maar ek dink aan Demolition Man, so my intentions was reg. Jy verstaan, dit is 'n goeie movie. Ja, maar dis hoe ek sê, jy klink nou soos 'n politician. Hoekom? Hulle sal vir jou 'n stadion beloof. Ja, maar En hulle hulle lieg. dan sê hulle nee, ek het gedink Nee. in my Nee. kop het dit anders Nee. gelyk. Hulle Nee, lieg hierdie is- doelbewus. Ek het Ja. per ongeluk. Ek is nie 'n politician nie, ek lieg nie doelbewus Hulle nie. doen nie goed per ongeluk nie. Harry. Dis Presies. GP is altyd aan my kant. I know. Ja. Harry. Ek moet vir GP kuis nie vir jou nie. Harry is knip hard. Ja. Ja, sy is heel verkeerd met die fliek en stry sy met my nog. Maar ek Waar is my die naam- onverskoning? Nie vir jou jammer sê omdat ek 'n fout gemaak het oor 'n fliek se naam nie. En met my gestry het Ag, oor said movie nie. whatever. Next topic. Okay. Nou, jy moes vandag bier gebrou het en vir die mense vertel het van jou Ja, bierbrouery. Ons het eers die bier opgedrink het. Okay, so jy Jy het nou is eers nog online daarso. wat? Nee. Record ons. Nou, Is daar is, iemand wat luister nie? ek weet nie, ek dink hulle stel nie belang nie. Nee. Ek dink die internet is te swak. Ek dink julle kan opkom nie. O, oh, okay. Maar wanneer Ek weet nie. gaan jy vir ons koffie maak? Vir jou. Ja. Nadat jy so drol was met my. Harry, Hoorie, maar jy maak lekker koffie. ek was die onskuldige een in die ene. Ek wil voor jy Hoekom? maak verskriklik lekker. Nee, ek wil jou lekker koffie maak. Ek weet ek wys ons. Dis jou soundboard. Ja, soundboard. Daai wat is hy? Dr Disrespect. Wie? Hy's 'n online gamer in elk geval. en Mense kyk hoe hy games speel en speel hy saam met random mense en wonder hulle of dit hy is en as hy soos it's just a soundboard. It's just a soundboard. Herhaal homself so. Oh man. Nee, hier's klomp sulke weird goed. Hier soos daai boe. Jy kan gaan. Uh-oh. Uh-oh. Asseblief. Hoorie, maar daar's 'n ander fliek wat ek ook graag wil kyk, hè. Interview with a Vampire. Dit gaan oor hierdie ou Het ek wat het nie vir ons gedaan. Oh, almal ken dit. dit gaan oor Ja, hierdie sy meneer man. 6 jaar oud daar. Interview with a Vampire. Ja. Dis waar wat se naam Mel Gibson se gesig so blou geverf is. En dan kap hulle sy kop af aan die einde van die fliek. Ja, dit is Interview with a Vampire. Ja, Ja, dis presies wat jy nou net gedoen het. Jy het daar 'n sprits gedoen. Ja. Ek het dit nie 'n sprits gedoen nie. Dis 'n verskil. Drol. Maar sien, ek het dadelik gesê o, ek is verkeerd. Ek het ook gesê toe ek agterkom ek's verkeerd, toe sê ek, "Wow, okay, ek's verkeerd en is dit Demolition Man?" Want ek dink aan Stallone en Sandra Bullock. Hulle stry nog hieroor. Sy het gedink aan 'n Ja, ander fliek, hy stry Jy daaroor. was reg geweest, ek was verkeerd. Anyway, Tom. Ek het geadmit ek's verkeerd, drol. Maar gaan ons- Soos kom jy oor. Wil jy regtig daai fliek kyk? Daai Interview with a fliek kyk? Vampire. Ja. Ja. Ja, hy het vir my gesê ek moet dit download. Kyk, kyk, kyk. As dit Oh, go, julle gaan gecancel raak voor hierdie podcast goed plan vat. go back to the 90s. Faggot! South Park reference vir enige drol wat dit nie vang nie. Ons gaan gecancel word. Man, daar's niemand wat ons kan cancel nie. Daar's so min mense wat luister, ons weet wie ons geklik het. Ja. Presies weet. Wat is daai something 9 persoon van net? Ja. Ja. Hoor die GP, jy het nog nie die vorige podcast geluister nie, Nee. maar daar's soos 'n dude van India wat met ons gechat het. En daar's 'n ou van Ghana wat ingebel het. En nou, Soos nou legit. tik hulle vir mekaar. Ja, O, die tik ou hulle in. Ja, die ou van India het met ons gechat, soos ek boodskappe getik, maar daar's 'n ou van Ghana wat ingebel het. Toe vra hy ons vir geld. Ja. Toe En ons stuur kry moeilikheid as toe stuur hy vir my grappe maak oor daai stereotypes. Toe stuur hy vir my sy nommer, want hy wil hê ek moet dit soos post dat die mense vir hom kan geld stuur. Wou hy nie goud aan jou verkoop het ook nie. Nee, hy het net gesê hy soek 'n sponsor, toe lag ek vir hom, toe sê ek maar ons soek ook sponsors. Ai, ai, ai. Maar ek kon nie reg verstaan het alles wat hy gesê het nie, maar die gist of it was hy het geld gesoek. So ek sê okay, fine, wel, jy kan dit maar soek. Ek soek podcast afgekom. Ek weet nie. Want jy kan, as jy op live shows gaan, kan jy sien wat se shows is als live. En as jy die app gedownload het, kan jy inbel op enige show. Is dit net een app wat mense moet download om te Ja. luister? Is dit? Ja, hierdie Podbean ene moet mense download, dan kan hulle En ander podcasters? Huh? Gebruik hulle dieselfde app as hulle live is? Ek weet nie. Maar hierdie een werk lekker omdat mense, as jy die app gedownload het, dan kan jy chat en jy kan inbel. Soos daai ou van Ghana, ek meen, dit was nou shit dat hy actually ingebel het, maar ons kon nogals duidelik gehoor het. Verstaan, op die recording kan jy kan mooi hoor af wat hy sê en goed. Jy moet op Facebook sê vir mense wat nie wil die app download nie, hulle moet soos voice note stuur. Dan speel ons die voice note sommer. Ja, hier. maar dit gaan nie lekker. Ek weet nie of dit lekker gaan Ons toets dit. Ja, ons kan dit toets. Dit Maar kan werk. wat die hel is dit nou om my app te download? Ja, mense is Maar ek wil nie met daai mense praat nie. Hulle is losers. Op hulle Dit is net een app wat jy hoef te download. Mense download elke dag klomp shit. So op hulle Nokia fone. Die meer spasie nie. hulle kan maar net die app ook download. Ek meen, dan kan jy op die chat gewerk. En vir jou. Nou hoor stry hulle oor fokus. Ek weet dit inderlos my. Okay, as iemand weet van 'n nuwe boyfriend vir my, ek is oop vir voorstelle. Hoorie, weet jy wat so funny Stuur wees? my maar 'n boodskap op. As julle al twee Tinder download en julle kyk wie kan die eerste ander persoon se nommer kry of Nee, ons het mos nou eendag Tinder gedownload weer. Ons. Ja, jy het langs my gesit op my bank, toe download ons dit. Ek En toe wil ja, jy was by. Toe wil ek Ja. nog sy ou Tinder boodskappe lees, toe wil hy nee, ek mag nie. En toe sê jy ek moenie. Hoorie, daai sal lekker wees vir die podcast. Ons lees al Harry se ou Tinder boodskappe. Ek weet hoeveel bad jokes het jy probeer om met die girls op te chat. Damn. Almal. Dis Dit sal volgens my wees. Dit sal Of joune. ja, Ja. jou Kyk eens wat Tinder was baie meer aktief geweest. Kyk eens wat se Ja, kaap shit, vertel jy vir die mense. Want ek het Tinder Gold gehad. Nou ek dink nie daar's baie girls op Tinder nie. Ek dink daar's soos ek dink die ratio van ouens tot vrouens is soos massief. Want onthou, Ek meen, julle almal weet hoe lyk ek en ek het soos oor die 1000 soos right swipes gehad. En dis belaglik. Ja. Dis belaglik. Ek dink ek het opgedraai of geëindig op soos 1800 of iets. Ek meen dis belaglik. As jy Tinder Maar nou Gold moet het, nou kan moet jy jy nou- sien. Uit 1800 het jy vir Harry gekry. Dit wys jy nou net. 1 uit 1800 uit. Ja. Rol, geef my aandag. Jou vry van my. Podcast I'm out. Wat gaan jy? Ek is 'n keer langs dan. Okay, dis reg. Ek moet Ja. sê, koffie sal nou baie lekker wees. Dit sal. Okay, maar ons gaan koffie drink. Dankie vir die losers wat nie geluister het nie. Ons moet hierdie live podcast moet ons aan die gang kry. Ek het soos dit geadverteer op Facebook en daar's soos 5 mense, including jou pa, gesê hulle gaan join, hulle het nie. Jy moet vir jou pa wys hoe werk daai app, dat hy vir ons kan Ja, Kan inbel. Ek dink dis die probleem. Ja, hy kan bietjie Ja, vas. ek dink hy sal dalk na dit luister na die tyd. Ja, nee, maar hy moet inbel op die podcast. Ja. Dan kan hy vir jou vrae vra. Dit sal flippend fun Ek wees. sal my Nou kan jy vrek lag. deur die app inbel. Ja, Dis baie cool. dis hoekom mense die app moet aflaai, want Nou, hulle waar kan is op die app Marlene kan. hulle? Waar is Marlene hulle? Hulle luister ons graag. Marlene, as jy hierdie luister, Nee, Marlene is eers na die tyd kom sy by. ons is teleurgestel. Ons is teleurgestel, Marlene. As jy 'n vriend was, sou jy live na ons geluister het. Volgende Sy gaan jou keer. kom bliksem. Volgende keer. Volgende. Ja. Okay. Okay, jou storie is uit. Wat? Fluit, fluit, my storie is uit. My storie Okay, is uit. bye.